Goedemiddag, ik groet u in die wonderlijke naam van Koning Jezus, vanaf Parel, doenemersbediening. Ik is pastoor Gerry Brewer, die pastoor van die gemeente. En ons mandaat wat die Heere my gegee het, is om die heiliges toe te rus, sodat hulle kan bedien deur die kracht van God, Heilige Gees. Nou, dis die mandaat wat die Heere my gegee het, Efesiërs 4, vanaf vers 11 af, is om te bedien, om mense te leer. Het draai nie om my nie, het draai om die lichaam van Koning Jezus. Nou, ek is baie dankbaar vir die geleentheid om ook op Kruiskyk dan te bedien. So baie dankie Kruiskyk vir die geleentheid en die voorreg, en ons dank God vir hulle wat dit moontlik gemaak het. En ek wil in die dag wil ek beginnen met een reeks. Ek hou van een reeks, ek hou van onderwerp preke, om vir u te help, om u te bedien. Daar is een paar gezegdes wat ek het in my bediening, en dis opinie 3 vers 3, werk nie. Dis een opinie. Okay? En dan misleiding. Je sien, baie mense sit in misleiding, en misleiding in jy, is toestand dat jy jou in bevind, wat jy nie weet, jy word mislei nie. So in ander woorde, jy is op reg, maar jy is op reg verkeerd. Maar jy is op reg. So misleiding is een verskriklike ding, en hierdie Leviathan geest, dis hy wat vir Adam en Eva dan ook mislei het, en so jy het net God Heilige Geest nodig, om jou te help om uit misleiding uit te kom. Maar ek wil met ons praat in hierdie dag oor, en ons gaan beginnen met die reeks, hoe om in of deur die kracht van God Heilige Geest te lewe dan. Nou as ek so een vraag vraag aan u, wil jy ook deur die kracht van Godse Geest lewe, dan weet ek gaan jy vir my sê, ja, verseker pastoor, ek wil, dis ons begeerte, en so is al soveel mense wat die begeerte het, om in of deur die kracht van God sy geest te lewe, maar wanneer dit kom by die daad om dit te lewe, dan weet hulle nie hoe om dit te lewe nie, en dit uit te lewe nie, of in die kracht van God sy geest te lewe nie, hulle weet nie, hulle is oprecht, maar hulle weet nie, dan kry jy die ander groep, hulle sê ja, hulle wil in deur die kracht van God sy geest lewe, maar hulle is nie bereid om die prijs te betaal nie. Sien, om in of deur die kracht van Godse geest te lewe, is het so belangrijk dat jy en ek moet verstaan. Jou denke sal moet vernieuwe. Jou denke sal moet verander. Want jy sien, om in deur die kracht van God is Heilige Geest te lewe, is daar een ding wat moet plaasvind in jou lewe, om deur die kracht van Godse geest te lewe, is jy moet waarlik tot wedergeboorte gekom het. Jy sien, baie mense is kerksmense, hulle groei op en hulle van baba af is hulle in die gemeente, en dan is dit hulle waardesysteem, dan denk hulle maar, dit is hoe dit moet wees, maar dit is nie hoe dit moet wees nie. Jy sien, om in die lichaam van Jezus in te kom, is het so belangrijk dat jy en ek, geliefdes, ons moet deur God Heilige Gees oortuig word van ons sonde, geregtigheid en oordeel. En totdat ons nie tot op daardie punt kom waar ons besef wat my geestelike toestand is nie. Jy sien, baie predikers spreek en baie mense praat met ons en hulle sit ons onder veroordeling. En omdat ons onder veroordeling kom, dan voel ons voel sleg en so kan ek aangaan. Maar geliefdes, jy sien, wanneer God Heilige Geest jou oortuig, dan maak hy jou geestelike toestand aan jou openbaar, en dan besef jy in 'n oomblikse tyd, jy is verlore, jy het 'n redder nodig. Jy het Jesus Christus, het jy nodig in jou lewe, vir jou lewe en deur jou lewe. Nou, wanneer God Heilige Geest jou oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, jy verhard nie jou hart nie, en jy besef, maar jy het 'n redder nodig, is het so belangrijk, geliefdes, dat jy en ek, ons harte dan nie verhard nie, maar dat ons dan sê, Heere, ek neem jy aan
als mijn zaligmaker. Met andere woorden, ik geloof met mijn hart, belijd met mijn mond, Jezus Christus is de Zoon van God, hij heeft gestorven aan die kruis, en hij na 3 dagen heeft hij opgestaan. En hij leeft, en omdat ik hem aanneem als mijn zaligmaker en mijn verlosser, dan kom ik door die doop, en zoals ik gedoop word en ik word begraven in die water, dan belei ik in geloof, ik is samen met hem gesterven, en zoals ik opkom uit die water, dan begin ik in een opstandings- en leven in geloof te leven. En dit is zo belangrijk. Ons praat oor hoe om in die God, Heilige Geest, kracht te leven en dan ook te bedienen. Dat is zo belangrijk, kind van de Heere. Maar jouw denken, jouw gedachten moet veranderen van een kerksmens af naar een koninkrijksmens. Nou, ik zal in de loop van die tijd zal ik voor je verduidelijken wat is een kerksmens, mijn opinie van een kerksmens, en wat is een koninkrijksmens. Zie, want de Heere Jezus komt, en hij leert die disciples bid in Matthäus hoofdstuk 6, vanaf vers 9 sê hulle, kom, ik ga jullie leren wat hulle vra om, Heere Jezus, leer ons hoe om te bid. En wat gebeurt? Jezus begin hulle te leer, en wat sê hulle? Onze Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkrijk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou, kind van die Heere, om door die kracht van God en die geest te leven, zal jij God zijn wil moet kennen. Luister mooi, dit is absoluut, dit is ononderhandelbaar. Je ziet, want baie van ons ken ons prediker zijn wil, ons ken ons denominatie zijn wil, en ons ken baie ander mense zijn wil, maar als het komt bij Gods wil voor mij en voor jouw leven, dan ken ons dat niet. En nou leer Jezus zijn disciples sê, onze Vader wat in hemel is, laat die naam geheilig worden. Dan sê, laat die wil geschied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Dit is so belangrijk, kind van die Heere. En dis hoe kom die Heere Jezus van ons sê in Matthäus 6:33. Wat sê hy? Hy sê, soek eerst Godse koninkrijk. Soek sy gerechtigheid, dan zal alles voor jou bijgevoegd worden. Geliefdes, dit is so belangrijk. Ek en jij, om door die kracht van God's geest te leven, moet ons God's wil kennen. Ons moet God's wil kennen, geliefdes. En daarom is het noodzakelijk om ook dan Johannes 14, vers 17, om dit ook dan te kennen. Dat is de mooie, niet hier te kennen, maar hier in die geest te kennen. Zien, Jezus zei van die disciples, hij zei in die geest van die waarheid, wat die wereld niet kan ontvangen, nie, want hulle ken hom niet en hulle sien hom niet, maar julle ken hom. Dus een profetische woord voor ons. En die woord komt tot vandaag te komen in vervulling die mensen. Wat waarheid verwerp, maar dan sê Jezus, hy sê maar jylle ken hom, want hy gaan by en in jylle wees. En daarom is het so belangrijk, kind van God, om openbaring te hee van die geest van waarheid, want as jy die sy kracht wil leven, sal jy hom moet ken. Jy sal die geest van die waarheid moet ken, want hy gaan met waarheid kom, en hy gaan jou vry maak, en hy gaan jou denken vernieuwen, en hy gaan jou denken verander, en dit is so belangrijk, kind van die Heere, om hierdie dinge te weet. So, om in of die kracht van Godse geest te leven, moet ek verstaan, wat is Godse wil. Dit is onmoontlik vir een christen, om nie honger te wees nie. Dit is onmoontlik, om waarachtiglik tot wedergeboorte te gekomen het, die God Heilige Geest oortuig van sonde, gerechtigheid en oordeel, en jy die Heere Jezus aangeneem as jou zaligmaker, is dit onmoontlik om nie in die bonatielige te wil beweeg nie. Jy sê, want Godse koninkrijk, soos in die hemel, so ook op die aarde, die bonatuurlijke gaan die natuurlijke te boven en dit onderwerp dit, zodat u en ik in Christus, in Christus in ons, in die geest van die waarheid in en bij ons, help ons om dan die sy kracht te leven.
dan lewe jy 'n lewe in die bo-natuurlike. Luister geliefdes, dit gaan nie oor 'n show nie. Dit gaan nie om jou goed te laat lyk nie. Dit gaan om die Here Jesus Christus wat in jou kom woning maak het na wedergeboorte. Nadat jy gesê het, ja Jesus, ek neem u aan as my saligmaker, toe God Heilige Gees kom en hy kom maak woning in jou liggaam. So ander woord is, soos Adam en Eva, toe God in hom ruah het, toe hy homself in hom inblaas, toe is God in die mens. Maar na wedergeboorte kom God, en hy kom maak deur sy gees, woning in jou en in my. Kind van die Here, ek wil vir jou vandag sê, om deur die krag van God, hulle gees te lewe, is 'n lewe van die bo-natuurlike. Dis hartseer wat ons vandag sien, en nie allemaal nie, prijs God, nie allemaal nie, maar die meeste is, gaan oor een show, het gaan om goed te lyk, maar het gaan nie oor Jesus Christus nie, het gaan nie om hom wat in jou is, te manifesteer nie, so dit is een gevaarlike ding, een baie gevaarlike ding, om in of die kracht van Godse geest te lewe, want jy moet bly by hom, en in hom bly, en hy in jou moet bly, dit is so, so belangrijk, sien, wanneer jy en ek, in die kracht van Godse geest wil lewe, kind van die Here, jou denken moet verander, jy kan nie soos een traditionele kerksmens, luister mooi, jou waardesysteem moet verander, dis so, so belangrijk, jou waardesysteem, wat is jou waardesysteem? Dis jou denken, toe jy nog in jou moederse skoot was, toe word jou denken al gevorm, en toe jy gebore word, toe kom mama en papa, oma en oma, en so kan ek aangaan, en dominee, en pastoor, en reverend, en al die leraars, en die sonderskool onderwijsers, en die meneere, en die juffrouws by die school, en so kan ek aangaan, geliefdes, allemaal vorm jou denken vir jou, en daarom is jy vandag, jy is wat jy is, die mense wat jou denken, jou waardesysteem gevorm het, en dis nie noodwendig God se woord nie, dis nie noodwendig een goddelike waardesysteem nie, ja, dit kan een kerkwaardesysteem wees, want ek lewe volgens my denominatie, of ek lewe volgens een systeem, maar jy sien kind van die Here, om dier die kracht van Godse geest te lewe, sal ek en jy dier die woord van die Here moet lewe. Want die geest van die waarheid, hy kom en hy maak openbaar aan my alles wat Jesus gesê het, en wat hy nog gaan sê. So dit is geweldig, geweldig belangrijk. Slechts wanneer die koninkryk van God in jou lewe kom, sal jy die kracht van Godse geest beginne te lewe. Dis wanneer die koninkryk van die Here na wedergeboorte in jou geest en in jou denken beginne vernieuwe word, kind van die Here, dan sal jy achterkom, jou situasie beginne te verander. Wonderwerke, tekens, verlossings, voorsienings, genesings, bevrydings, en so kan ek aangaan, met ander woorde, net in een woord saamgevat, die koninkryk van God beginne in my en in jou lewe manifesteer. Jy sien, tot die koninkryk nie manifesteer nie, is ons heel moontlik, luister baie mooi, heel moontlik, kerksmense. Hier in die parel het ek kom hoor en kom leer van kerksmense. Maar jy sien, ek wil nie kerksmense wees nie, ek wil 'n koninkryksmens wees. Gevul met Godse geest, waar Godse koninkryk, Godse wil, in en die in my leven manifesteer. Dit is so, so belangrijk, kind van die Here. So in ander woorde, baie keer in baie areas in my leven, sporadiese koninkryksleven, maar jy sien, my strewe is na die volheidsleven, na die meer as genoeg leven, dit is so belangrijk. En daarom, kind van die Here, moet ek verstaan, in die Oud Testament het God gewerk. In die begin het God met Adam en Eva gewerk. Nadat hulle gesondig het, toe begin God met die volk Israel werk. Maar toe die Here Jesus Christus kom, en hy sterwe aan die kruis uit, en hy roep uit, dit is volbring, en hy staan op uit die doodheid, wat het gebeur, geliefdes? Wat het gebeur? Wat het gebeur?
Jy sien, daar kom 'n nuwe evangelie en dis die evangelie van die koninkryk van God en dis heerskappy, hy in jou en jy in hom. En daarom die krag van God se gees te lewe, moet jy jou denke moet verander, jy moet God se wil ken en jy moet verstaan jou liggaam as 'n tempel van God se gees. Jou denke moet verander aangaande die koninkryk. Jy kan nie in die koninkryk van God met enige ander denke lewe nie. Jy moet 'n koninkryks lewe. Let op nadat Jesus gekom het as seun van die mens en nadat hy die doopwater uitgekom het, nadat hy woestyn toe as hy versoek was, wat gebeur, nadat die duivel op 'n tydjie gelos het, toe begin hy Jesus die evangelie van die koninkryk van God, en dis heerskappy geliefdes, dis heerskappy, toe begin hy dit te verkondig, en ek wil jou bemoedig vandag, kind van God, weet jy, wanneer ons Christen so begin kla, wanneer ons begin sê, ek arme ou sondaar, ek arme ou wurmpie, kind van die Here, ek wil jou vandag sê, hou op daarmee, wanneer jy tot wedergeboorte gekom het, moet jou denke vernuwe, jy moet hier die krag van God se gees begin te lewe, dit maak van jou meer as 'n oorwinnaar, meer as 'n oorwinnaar, nie net 'n oorwinnaar nie, meer as 'n oorwinnaar, jy sien, en dis wat so belangrijk is, jy sien, baie, en ek was een van hulle gewees, ek het soveel skade gelei binne in die kerk, Die swak leringe. Weet jy, en dit het soveel teleurstellings gebring. Want jy sien, ons as predikers moet so versigtig wees, want die Here sê, moet nie baie leermeesters wees, jy van vir julle wag daar groter oordeel. My kind van die Here, ek wil nie daar op die negatieve hamer nie, ek wil op die positieve, ek wil op lewe hamer vandag, en daarom sê ek vir jou, kry klaar, maak 'n keuse in jou lewe, sê luister mooi, ek wil deur God se gees begin lewe, my denke gaan verander, my denke moet verander, en ek is bereid, jy sien, veranderinge, bring altyd verantwoordelikheid mee, altyd verantwoordelikheid, en ek is bereid om te verander, sodat ek deur die krag van God se gees kan lewe. Ek sê baie keer, sê ek mense, dit is hartseer, hulle kom siek in die gemeente en hulle gaan siek uit, hulle kom arm in, hulle gaan arm uit, hulle kom gebind in, en hulle gaan gebind uit, jy sien kind van die Here, is dit die evangelie van die koninkryk van God? Nee, dis nie wat ek in God se woord lees nie, dis nie wat ek daar sien nie, ek sien die Here Jesus Christus, het die sleutel van die dood kom wegneem, hy het 'n manifestasie, hy het 'n demonstrasie kom gee, wat is koninkryks lewe, en hoe om te heers, dit is so belangrijk, jy sien, kind van die Here, ons moet regeer, ons moet heers, oor die werke van die duisternis, dit is so belangrijk, jy sien, as ons Godse wil kan ken, moet ek en jy Godse wil kan manifesteer, ons moet Godse wil demonstreer, kind van die Here, ons praat baie, ons praat regtig baie, baie kerksmense kan baie praat, maar jy sien, die koninkryk is 'n manifestasie, wat deur my en deur jou moet plaasvind. Jy sien, hou op om lidmate te maak, maak disippels, leer mense, maak hulle vry, jy sien, Want net waarheid kan jou vry maak, niks anders gaan jou vry maak, opinie 3 vers 3 gaan jou nie vry maak nie, ek wil hee, jy moet dit hoor, ek wil hee, jy moet dit verstaan, opinies gaan jou nie vry maak nie, waarheid, en ek wil jou vandag sê, waarheid, kind van God, kan maak dat jy, of jy gaan aanstoot neem, jy gaan jou kuiter stuifpomp, en jy gaan dikmond word, jy gaan klem in die kaak kry, en jy gaan onttrek,
Want waarheid het een manier om dit wat binnen in jou is naar die oppervlak toe te brengen. En dan maak u en ek een besluit, wat gaan ons met waarheid maak? Gaan ons het ons harte verhard in die waarheid, of gaan ons toelaat dat waarheid ons vrij maak? Dit is so belangrijk om daarna te kijken. So het is belangrijk, geliefde, om Godse wil te ken, Godse wil te leven, Godse wil te demonstreren. Nou, Romeine 12 vers 1 en 2 sê, hy sê, stel jou lichaam als een levende, een heilige, een welgevallige offer aan God. Hy sê, dit is jou redelijke godsdienst. Maar dan sê vers 2, hy sê, moet nie aan hierdie wereld gelijkvormig word nie. Maar word vernieuwe dier jou denken, word vernieuwe dier jou denken, word vernieuwe dier jou denken, kind van God, zodat jy God zijn volmaakte en welgevallige wil van jou leven kan ken. Geliefdes, ik wil afsluiten. Ik wil vandaag voor jou sê, het is noodzakelijk dat u en ik moet streven. Ons moet effort inzet. Ons moet beginnen ernstig raak om dier die kracht van Godse geest te leven. Dat is so belangrijk. Kom terug naar ons hoofverroeping toe, man. Waarvoor God die mensen skaap het. God het die mens geskapen, hy wil onder die mens en in die mens bly, kind van die Heere. God het jou geskapen na sy beeld, na sy heerlijkheid. Dit is een van die mooiste en die wonderlijkste bevrijdings wat God in my leven gebring het. So ek kan na mense vandag kyk, of hy wit is, of hy zwart is, of hy bruin is, of hy nou pink of pers is, maak nie saak wat die kleren is nie. Want ek na die mens kyk, sien ek Godse skepping. Ek sien Godse beeld, want dit is hoe God die mens geskaap het. Sê, ja maar pastoor, jy weet jy, ek, nee, dat is niks ja maar, nie. God het hulle so geskaap, hy het hulle geskaap, nie ek en jy nie, en ek en jy moet hulle lief hee, ongeacht. Jy sien, wanneer jy hierdie waarheid ook deel maak van jou leven, sal jy achterkom hoe makkelijk verkondig jy die evangelie van die koninkryk van God aan mense se lewens. Dit is so belangrijk om mense te wys wie God is. Dit is so belangrijk om mense te wys. Dit is so belangrijk om mense te wys. So, kom ons vat saam. Om deur die kracht van Godse geest te lewe, 1, wedergeboorte, 2, Godse wil. Jy moet Godse wil ken. Jy moet Godse wil ken. Jou denken moet vernieuwe. Jy moet vernieuwe. Jy kan nie dink soos die ou sondaar mens nie, wat daar die koninkrijk van die duisternis uitkom nie. Nee, jou denken moet beginnen nieuwe. Jy moet koninkrijksdenken kry. En dan moet jy beginnen die Heerese wil wys aan mense. Jy moet dit lewe. Kind van God, ek wil jou vandag sê, as jy kan verstaan wie in jou is en wie by jou is, maar ek gaan volgende week daarover praat, dan kan jy verstaan hoekom ek so enthousiastisch is, omdat ek weet is waarheid en ek kan jou leven radikaal verander. Mag die Heere vir jou sien, mag die Heere hierdie woord aan jou geest levend maak. Mag jy een begeerte kry in die hart en sê, Heere, ek wil ook deur die kracht van die geest lewe. Heere, ek wil die wil lewe. Heere, vernieuwe net my denken. Heere, ek leen zwaar op God, Heilige Geest. God, Heilige Geest, kom help my, zodat ek deur die kracht kan lewe. Een lewe, koninkrijkslewe, gedemonstreerd, gemanifesteer en God dat in en die my lewe verheerlik word. Die Heere seën vir u en ek kyk uit vir u volgende week. God seën vir u. Amen.